Ja. En as hulle praat na, van groot besighede, dan verwys ons na maatskappye. Mm-hmm. Nou, as ons praat van die impak of die implikaties, wat wil die examinator hê moet hy doen? Mm-hmm. Al wat hulle wil hê jy moet doen is, jy moet verwys na wat is die voordele, en wat is die nadele. Mm-hmm. So wat is die voordele van die wet op die klein besighede? Dis 'n eenmansaak. Wat zijn nadelen op klein bezigheden, eenmansa? Nee? So, wat zijn voordelen op groot bezigheden, maatschappijen? Die nadelen op groot bezigheden, maatschappijen. Dat is zo, ja. Baie belangrijk. Terwijl nou, als ik nou net kijk naar wat die impact van die wet op die verbruikersbescherming op groot bezigheden. En natuurlijk, ons moet nou, wat ons sê, ons doen, moet ons nou doen, die impact, so ons kyk naar die voordelen. Voordelen, ja. So ons kyk goed rewe, gaan gaan vluchtig daardoor. As ons kyk na die voordele, dan die inpak van die wet op verbruikersbescherming op groot besighede sê, dit bevorder en beskerm die belange van verbruikers deur die verbetering tot die toegang van inligting. Die tweede gedeelte daar, dit verplig die besigheid om verbruikers opvoeding te bevorder en te voorsien, dit maak transaksies billik vir beide die verbruiker en besigheid, noodsaak verbruikers om verantwoordelik en ingeligte besluite te neem. Tref het daar die laaste een, dit noodsaak verbruikers om verantwoordelike en ingeligte besluite te neem. Ja, Lester, kyk, ek het destijds genoem wat gebeur het. Vandag, volgens die nationale kredietwet, volgens die verbruikersbeschermingswet, kan die verbruiker homself nie sê, hy is nie ingelig nie. Ja. Oké. Okay. Hy, kan aan? Ja, asseblief. Die ding wat ek wil noem is dat, ek en jy as verbruiker, is ingelig, dat hulle moet vir ons sê, waarvoor ons teken, wat ons koop, even die afkoelperiodes vir ons verduidelik, ons moet bewus wees van waar ons inlaat in die transaksies, so as die, soos hulle sê, in gewone termen, as die bom bars, dan is, het ons geweet, en daar kan nie oor en weer beklei word tussen die kredietverskaffer en die verbruiker aan die einde van die dag, want ons was ingelig, dit is die uiteinde van vandagse transaksies, dat ons allemaal ingelig is as verbruiker en die kredietverskaffer, want die kredietverskaffer is kundig en hy het kundig is opgeleid om die verbruiker na die instelling van die nationale kredietwet en die verbruikersbeskermingswet is hulle kundig is wat nou volgens die wet gereguleer word om die verbruiker nie meer een rat voor die oor te draai nie, maar die nodige inligting sodat ek en jy beskerm is en dat die kredietverskaffer aan die einde van die dag ook nie verloor nie. Terwijl ek denk wat ook deels daartoe bijdra is dat dit een eenvoudige taal moet wees, nie? Eenvoudig, in jou taal, van geboorte, ja. Ja. Terwijl as ons gaan kyk na die inpak in termen van die nadele van daardie wet, wat sal dit wees? Die nadele, as ons kyk na die nadele, maats, dan sê ons die wetgeving moedig verbruikers aan om te kla. Nou, leste, ons het nooit die ding gedoen nie, maar vandag het ons een voorrecht, ons kla oor baie ander goeders, maar as my dingetjie wat ek gekoop het, gebreek is, of ek het net gister die ding gekoop, het ek die recht om dit binnen 7 dae terug te neem, en my klagte in te dien, of het te vervang, of my geld te ontvang, daar kan nie weer gesê word, geen exchange, as jy kan jou geld terug en jy vat iets anders, en hierdie type goed te sê, so het die recht om te kla. Trewe een ding waarover ons baie klas is kom, ne? Trewe die tweede ene. Besighede moet verseker dat hulle die wetgeving nakom, sodat hulle nie beboet word nie. Ja, ons kom weer terug naar die beboeting, ne? By die nie nakoming. Die derde trewe? Baie besigheidsdokumentatie moet hersien word om aan te pas by die nieuwe wetgeving. Verbruikers word bevoordeel dier hulle kontrakte makkelijk te kan kanselleer. Daar is ook aan die ander kant van die lekker saak nog.